Die sirene van 'n polisiemotor wat teen 'n spoed v beweeg, straal klankgolwe teen 'n frekwensie f uit. Watter een van die volgende is die beste beskrywing van die frekwensie wat deur 'n passasier in 'n motor wat reg agter die polisiemotor teen 'n spoed van v beweeg waargeneem word? Die korrekte antwoord is C, gelyk aan F. Omdat beide voertuie teen dieselfde spoed en in dieselfde rigting beweeg, is daar geen relatiewe snelheid tussen die bron, met ander woorde die polisiemotor se sirene, en die waarnemer, met ander woorde die passasier nie. En wanneer daar geen relatiewe beweging tussen die bron en die waarnemer is nie, dan bly die waargenome frekwensie dieselfde as die oorspronklike frekwensie. Daarom is die beste beskrywing C, die frekwensie is F, gelyk aan F.